Aardbewing van 2.3 op die Richterskaal het vandaag op 17 april 2026 om 13:07 plaaslike tyd naby Rustenburg plaaslike munisipaliteit, Uyanala Platinum Districtsmunisipaliteit, Noordwes, Suid-Afrika getref, of op 17 april 2026 om 10:35 UTC. Soos deur die vulkaanontdekking op sy webwerf gerapporteer, was die aardbewing op een baie vlak diepte van 10,0 km onder die oppervlak geleë. Op koördinate breedtegraad -25,8113 en lengtegraad 27,3836. Die precieze omvang, epicentrum en diepte van die aardbewing kan binnen die volgende paar uur of minute herzien word soos wat seismoloë data herzien en hul berekeninge verfijn, of soos ander agentskappe hul verslag uitreik. Dorpe of steden nabij die epicentrum sluit in Rustenburg plaaslike munisipaliteit, Uyanala Platinum Districtsmunisipaliteit, Noordwes, geleë 13 kilometer, of ongeveer 8,07 mijl vanaf epicentrum, Marikana, Uyanala Platinum Districtsmunisipaliteit, Noordwes, geleë 17 kilometer, of ongeveer 10,5 mijl weg. Rustenburg, Uyanala Platinum Districtsmunisipaliteit, Noordwes, geleë ongeveer 2,3 mijl, plaaslike, 2,3 mijl weg. Munisipaliteit, Uyanala Platinum Districtsmunisipaliteit, Noordwes, geleë 58 kilometer, of ongeveer 36,0 mijl weg. Die aanbevole optrede is om waaksaam te wees vir moontlike naskokke wat mag voorkom. Die weervoorspelling vir die area naby epicentrum vandag sal na verwachting gedeeltelik bewolk wees deur die dag met laatmiddagreën. Kom ons bid dat hierdie aardbewing nie 'n groot impak op ons broers en susters daar sal hê nie, en dat daar nie meer aardbewings sal wees nie. Amen.